Vader, baie dankie dat ons vanmôre hier kan saam wees. Dankie Here dat ons weet, ons het nie opgekom na die huis van die Here nie. Ons is die huis van die Here. Dankie Here dat ons weet, U Gees bly nie hier in hierdie gebou nie, U Gees bly in ons. Here, hierdie gebou is nie die lig van die wêreld nie en dit is ook nie die stad op 'n berg wat almal kan sien nie, ons is dit. En ons wil vir u sê dankie Here dat ons as die liggaam van Christus saam kon kom vanmôre. En Here, waar ons nou gaan opstaan en so 'n bietjie sing, Here, dat ons as die liggaam van Christus saam God se naam sal groot maak. In Jesus se wonderlike naam. Amen. Kom ons staan saam en dan sing ons so 'n paar liedjies tot eer van die. To Him be the glory in the church, both now and evermore. Unto Him be the glory in the church, both now and evermore. Kom sing een nieuwe lied voor, kom sing een nieuwe lied voor Jezus. Kom breng die lof en dank van hoog, en die eer wat om toe komt. Kom sing een nieuwe lied uit jou hart, laat jou lieve hom besing. Sing een nieuwe lied vir hom, kom sing een nieuwe lied vir Jesus. Kom breng die lof en dank aan hom, en die eer wat om toe kom. Kom sing een nieuwe lied uit jou hart, en laat jou lewe hom besing. Want hy is die koning, hy is die Here, sing een nieuwe lied vir hom. Sing een nieuwe lied vir hom. Sing een nieuwe lied vir hom. Dank Jesus, U is die liefling van ons siel. Dank U dat ons God is. Hy is die liefling van my
prijs die liefde van my ziel, ons in Jesus. Here, ons wat weet wat sonde gemaak het. Ons wat bewus was van hoe dit gewees het sonder God, sonder die prys van Jesus Christus. Here, ons wat probeer het om 'n lewe te maak buitekant Christus Jesus, en by God uitgekom het, het geen ander woorde as om te sê, is die liefling van my siel nie. Here, U wat gekom het, sodat ons lewe en lewe in oorvloed kon hê. U wat gekom het, sodat ons bekend kon wees met die Skepper van hemel en aarde. U wat gekom het, Here, sodat ons gemeenskap kan hê met die Skepper Gees. Ons kan vanmôre net uitroep en sê, die liefling van my siel. Want Here, voordat ons aan liefde gedink het, het U ons alreeds lief gehad. En Here, soos wat U die woord sê, toe U ons gesien en spartel het, was U ons genadig, en het U uitgereik, en het U ons in 'n plek geplaas, waar ons kan sê, koningskinders, baie dankie Here, vir die offer en vir die bloed, en dankie vir die genade en vir die geregtigheid en die vrede, wat daar is in Christus Jesus. Ons sê vir die baie dankie daarvoor. Amen en amen. Amen, die Here seën u. Is dit nie wonderlik om te weet dat, het is wonderlik maar ook hartseer, dat, toe jy gedink het jy lewe en jy by genade uitgekom het, toe kan jy agterkom hoe beklaanswaardig en arm en naak jy werklik uit. Maar dan kom jy met die evangelie boodskap en jy wil iemand van Jesus vertel en hy verkies arm, naak en beklaanswaardig. Dit is betredenswaardig. Dat mense nie kans sien vir God nie. Dit is eintlik iets om voor bang te word, om te sê, Here, hoe hanteer 'n mens dit? Amen, kom ons praat vanmôre 'n bietjie oor koninkryk, mentaliteit. Ek weet nou nie of my titel nou mooi gaan pas nie, maar kom ons kyk daar, of het gaan pas. Koninkryk mentaliteit. As ek na koninkryk mentaliteit kyk, of na die koninkryk kyk, dan sê koninkryk vir my, dit is iemand wat sy koning verteenwoordig. Iemand wat sy koning verteenwoordig, en daardie mentaliteit moet ons ontwikkel. As iemand sy koning verteenwoordig, dan is daar sekere punte wat hierdie persoon moet weet. Hy moet weet wat die wil van sy koning is. Sê graag, hy moet weet wat die wil, as hy sy koning wil verteenwoordig, moet hy weet wat die wil van sy koning is. Hy moet ook weet waartoe die koning hom bemagtig is. Wat se mag besit hy in hierdie koning? En hy moet ook weet en besef wat die perk is van hierdie bemagtiging.
Raad die koning stel ons vir jou sekere perke. Hy sê, ek wil hê jy moet my verteenwoordig, maar jy moet verstaan wat my wil is, hoekom ek wil hê jy moet my verteenwoordig. Ek wil hê jy moet verstaan waartoe ek jou bemagtig het. Wat besit jy in my, of waartoe het ek jou toestemming gegee om uitvoering te kan gee aan die mag van my wil? Right? En ek wil hê daar sekere dinge wat ek wil hê jy moet bewus van wees, wat ek nie eintlik so goedkeur nie, en ek wil hê jy moet binne daai goedkeuringsparameters beweeg, as ek het so kan stel, goedkeuringsparameters, en God het ons op die aarde geplaas, luister baie mooi, een ek is vermoor op die aarde geplaas, sodat God jou die beste jy kan maak. Hoor jy wat ek sê vermoor? God wil hê jy moet die beste jy wees. As hy sê, ek het Christa op die aarde geplaas, ek kan haar nou doen, so sy sal my nou nie veroordeel nie, dan wil ek Christa help om die beste Christa op die aarde te wees. En ek gaan haar help. Ek wil haar help, sodat sy my die beste kan voorstel binnen haar kapasiteit. En ek gaan haar beskikbaar, of ek gaan haar bemagtig, om haarself te kan uitleef, die lewe op aarde te kan geniet, my te kan voorstel, en my te kan verteenwoordig, binnen sekere grense. Nie om jou in te perk nie, maar binnen sekere grense. En daai grense is sekere riglyne, wat God ons gee. Ek gaan jou nie dit help nie, maar ek gaan ook my gees vir jou gee. Daar die gees wat kan skep, daar die gees van waarheid, daar die gees wat jou kan lei in alle waarheid, daar die gees wat jou kan bystaan, daar die gees wat jou kan onderskraag, en daar die gees wat ook vir jou kan sê, wat die moontlikheid van die koning binne in jou is. Wonderlik, ne? En hy die, ek wil hy ons moet vanmôre verstaan, daar is een ding wat die kerk, ek dink nie baie mooi begryp nie, dat God het die prys vir sonde betaal. Die prys vir sonde is betaal. God het sy wraak uitgegiet, omdat die vyand oorwin het in die mense vlees, en hy die wraak oor sonde het hy uitgegiet. Hy het sy wraak oor sonde uitgegiet, en daar die sondeprys en daar die wraak wat op die kruis uitgegiet was, het Christus gedra, en hy die oordeel van sonde gedra eens en vir altyd. Right. Ek wil hê ons moet dit baie mooi verstaan daar. Hy, want hy sê in Romeine 8 vers 1, kom ons lees dit. As jy in Christus is, is die voorwaarde, as jy in Christus is, is die prys vir sonde en die wraak van God oor sonde, het hy uitgegiet op Christus as gevolg van sonde. En nou, dan moet ons verstaan dat as ek in Christus is, volgens hierdie Romeine is hy, daar is dan geen veroordeling vir die wat in Christus Jesus is nie. Vir die wat nie na die vlees wandel nie, maar na die gees. Want die wet van die gees van die lewe in Christus het my vrygemaak van die wet van sonde en dood. Sien ons dit daar? He? Met ander woorde, as ek in Christus is, is die invloed van sonde op die straf van sonde is gedra. Hy het dit gedra, hy het die prys daarvoor betaal. Maar ek vind 'n snaakse versie in Spreuke 14, ek het dit nie daar geskryf nie, maar ek gaan dit vir die somme net quoteer in Spreuke 14 vers 12. Hy sê daar's 'n weg wat vir die mens reg lyk. Maar die einde daarvan is weer van die dood. Hy sê, daar is 'n weg wat vir die mens reg lyk, maar die einde daarvan is weer van die dood. Nou, hoe kan ek dit in Christus inkoppel? Ek wil jy moet graag saam met my lees in Matteus hoofstuk 7. Ek het dit daar geskryf. Matteus hoofstuk 7. Sê, daar is 'n weg wat vir die mens reg lyk. Maar die einde daarvan is weer van die dood. Matteus hoofstuk 7 vers 13
en vers 14. Hy sê, gaan in deur die nou poort. Is ek te vinnig? Gaan in deur die nou poort, want breed is die poort en wyd is die pad wat na die verderf lei. En daar is baie wat daardeur ingaan. Want die poort is nou en die pad is smal wat na die lewe lei. Sien jy? En daar is min wat dit vind. Kan jy vanmôre sien dat hierdie twee weë waarvan gepraat word in Christus Jesus, as daar dan geen veroordeling is nie, kan hierdie smal pad en die breë pad nie 'n pad wees tussen hemel en hel nie. Want as dit die pad tussen hemel en hel was, dan sal Romeine 8 nie die stelling gemaak het dat Christus het die oordeel gedra en daar is geen veroordeling nie. So daar is 'n pad wat vir die mens reg lyk, en daar is 'n pad, of kom ons noem dit twee weë, die weë van die dood en die weë van die lewe. Nou gaan jy vir my sê, Willem, jy kontradik jouself as ek nou so. Weet, daar is 'n weg voor die kruisiging en daar is 'n weg na die kruisiging. Maar ook in daardie weg na die kruisiging, waar die prys vir sonde betaal is, het die koning vir ons sekere riglyne neergelê, as ek het so kan sê. As jy buite die riglyn beweeg, is die onus op jou. Hoor jy wat ek sê vanmôre? Die gedeelte van die woord van God wat sê dat die loon van sonde die dood is, in die vlees is dit nog steeds van toepassing. As jy verkies om 'n lewe te lewe sonder die riglyne van God, gaan die, kom ons noem dit sonde net vir die kerkwêreld, net vir die kerkwêreld en vir die wêreld daar buite kan sonde, maar ek wil dit graag oortredinge noem. Gaan die sonde wat jy doen jou straf? God gaan jou nie straf nie. Want God het klaar Christus vir sonde gestraf. So God gaan jou nie weer vir sonde straf nie. Want daar is geen veroordeling vir die wat in Christus Jesus is nie. Maar ek wil vanmôre vir jou sê, buite die riglyne wat die koning jou gegee het, gaan daardie betreding buite dit gaan jou straf, maar God gaan jou nie straf nie. So jou ek wil amper sê jou sonde, kom ons noem dit sonde, want die kerk verstaan sonde. Jou sonde gaan jou beoordelaar wees. Maar natuurlik weet ons dat in Christus Jesus is daar altyd vir ons 'n voorspraak. Gedurende is altyd vir ons 'n voorspraak en daarom moet u en ek daardie koninkryk mentaliteit hê, veral omdat ek en jy genade deelagtig geword het en ervaar het hoe dit is wanneer God in jou lewe is. Hoe dat jy, wanneer jy buite die perke gegaan het en gesê het, Here, ek dank U dat die bloed van Jesus Christus my nou waarsku. Ek dank U dat die Gees van God wat in my woon, waarsku my nou. Here, dis buite jou perk. En askies dat ek buite dit gegaan het. Dankie dat daar nie vir my 'n veroordeling is nie, maar Vader, ek wil jou opreg verteenwoordig en daarom wil ek binne jou riglyne bly. Hy is die liefling van my siel. Nie om my in te perk nie. Ek wil vir jou sê God wil jou die beste jy maak. Maar hy gee hierdie dinge omdat hy weet buite dit die beste jy beïnvloed gaan word. Hoor jy wat ek sê? Verstaan jy wat ek sê vanmôre? En daarom gee hy vir jou 'n riglyn, nie om jou hel toe te stuur nie. Jy kan nie meer hel toe gaan as jy in Christus is nie. Maar hy sê pas op vir hierdie dinge. Hierdie dinge gaan iets in jou lewe laat plaasvind. En jou lewe gaan daaronder lê. Jou liggaam gaan swaar kry in dit. En ek wil hê jy moet dit omdat ek wil hê jy die beste jy moet hê, wil ek jou van dit weerhou.
En die Here wil hy ons met hierdie koninkryk mentaliteit ook hê wanneer ons met ander mense in aanraking kom. Hoor jy wat ek sê vanmôre? Daar's baie mense wat deur hierdie sonde van die lewe in 'n situasie sit wat net die genade van God kan uithaal. Daar's baie mense met wie jy en ek, ons wil ons nie eens amper half met hulle, ons wil ons amper half distansieer van hulle. Maar weet jy, dis daardie persoon wat die barmhartigheid van God nodig het. En as God nie iemand jou pad langs gestuur het om die barmhartigheid van die koning aan jou te openbaar nie, geopenbaar het nie, hoe sou jy die barmhartigheid van God ontdek het? Jy sien, daar's baie mense wat die straf van sy sonde ervaar in hierdie lewe. Maar wat by God moet uitkom. En weet jy, ons het 'n omdat ek my koning verteenwoordig, moet ek weet wat die koninkryk behels. Waar is die koninkryk? Wat behels die koninkryk? Wat bevat dit? Ek wil ons graag daar na Lukas 11 toe. Lukas 17. Dink ek het verkeerd geskryf, dit sal Lukas 17 wees. My kop sê vir my so. Lukas 17 vers 20 en vers 21. Jy sien, ons wil graag mense aan hulle lot oorlaat. Ons wil graag sê, hy het gesoek, laat hy maar kry wat hy. Want hy het nie eens by God uitgekom, 90% van hulle weet nie eens wat die barmhartigheid en die genade van God beteken nie. Hy het miskien eendag in 'n kerk gesit. Daar's baie mense wat hy tot bekering gekom in sy wese en gedink God gaan met 'n towerstaf alles net regskuif. Hy het nooit tot bekering gekom nie. Hy het dalk tot bekering gekom, hy het nooit tot wedergeboorte gekom nie. Hy het nooit 'n nuwe skepsel in Christus geword nie. En een ek, kom ons kyk daar, hy sê die koninkryk wat behels dit. Hy sê en toe hy deur die fariseërs gevra is, vers 20 van Lukas 17, wanneer die koninkryk van God sal kom? Sien jy dit daar? Het hy hulle geantwoord en gesê die koninkryk van God kom nie met sigbare tekens nie. Right. En hulle sal sê kyk hier of kyk daar, want die koninkryk van God is binne in julle. So hierdie skeppergees wat hy vir my gegee het om my te help om die beste jy te wees, is binne in my. En hierdie skeppergees help my om die persoon wat dalk 10 teen 1 in dieselfde situasie is as wat ek was voor ek by God uitgekom het, om hom te leer om by God uit te kom, om te help om genadig te wees. Maar hoe werk dit? Weet baie van ons, ek kan onthou hoe ek vir klas na klas gegaan om sielewenners te wees. En baie keer het my vrou daai ou V6 swart Cortina gespin dat die rook op sy wiele draai, want ek lê al ewig net by die kerk. En gehoop daar's iemand wat my kan help om net met God reg te lewe. Of net om binne die koninkryk te kan wandel soos wat 'n mens veronderstel is om te wandel. En al wat jy gehoor het, jy gaan hel toe. Dis al wat jy gehoor het van die moratorium, jy gaan hel toe. Jy het sonde in jou lewe en jy gaan hel toe. Maar nou verstaan ek, die koninkryk van God lê binne in my. Kan ek sê dat die Skepper, Heilige God, gaan nie in 'n helling lewe nie?
As ek weet nie of daar so Afrikaanse woord is nie, maar hy lewe nie in hel ding, want hy deel nie huis met ongeregtigheid nie. So as hierdie koning skipper heilige God sy woning in my kom maak het, dan is dit by my nie meer 'n lewe of 'n ding om te sê hemel en hel nie. Dit gaan om hierdie heilige ding wat binne my is te verteenwoordig. Mense gaan nou sê, moenie sê 'n ding nie, want dis die enigste woord wat die engele gehad het toe Christus gebore is, of toe hy vir Maria die boodskap bring, sê, hierdie heilige ding wat uit jou gebore gaan word, gaan Christus genoem word, want daar was nie 'n woord vir seun van God nie. So hierdie heilige iets wat by my is, Immanuel, God met my, hoe verteenwoordig ek hom? Hy het my alles gegee om my te help. Nou in Lukas 10, vers 1 sê, en na hierdie dinge het die Here weer 70 ander aangestel en hulle 2-2 voor hom uitgestuur na elke stad en plek waar hy sou kom. Vers 16 sê, wie na julle luister, luister na my. En wie jou verwerp, verwerp my. En wie my verwerp, verwerp die een wat my gestuur het. Dit is 'n samenvatting van die hele evangelie. As ek in Christus is, het die hele Godheid sy woning by my kom maak. En as ek onder die inspirasie van die Heilige Gees in enige persoon se situasie en omstandighede instap en 'n woord wil gee, moet my mentaliteit van so aard wees dat hy wat in my is, is die een wat praat. Hoor, lees ek reg, Katrien? Ek is oortuig ek lees reg. Wie na julle luister, luister na my. En wie julle verwerp, verwerp my. En wie my verwerp, verwerp hom wat my gestuur het. Maar die steen val na die ander kant toe ook. As jy in Christus na iemand toe kom, verwerp hy jou nie. Hy verwerp Christus. Maar ek wil vir jou vanmôre sê, wanneer ons in 'n situasie instap, is die moontlikheid van die Skepper God binne die situasie, want jy is daar. Want jy is daar. Hy wat woning in ons lewe gemaak het, het in die situasie ingestap die oomblik toe jy op die toneel verskyn. En ons moet met daardie, ek wil amper sê, Godsheid mentaliteit situasies benader. As dit nie so is nie, het God nie by ons kom woning maak nie. As dit nie so is nie, het die Heilige Gees nie gegee om ons te leer en te lei nie. As dit nie so is nie, het hy my nie gestuur nie. So as een ek die mentaliteit het, dat as ek in iets instap of met iemand deel, dit is God wat met hom deel. God het die situasie betree, God het in sy omstandighede ingestap. Want hy wat uit my kom, is groter as die persoon se situasie. Die Skeppergees kom vanuit my uit. Die persoon wat daar gesê het, laat daar lig wees, die asem van God, is die een wat op die toneel verskyn het. Die een wat weet wat die wil van God is. Die een wat die wil van die koning verstaan, is daar. En ek moet vanuit dit opereer. En ons moet daardie mentaliteit. Partykeer sit ons voor situasies en dan dink jy vir jouself, Here, hierdie ding is om groot, jong. Partykeer is dit asof ons vir die onmoontlike terugstaan. Maar Christus se mentaliteit was nie so nie. Here, wie het gesondig, hierdie man of sy ouers?
By hom maak het die saak nie. Hy sê, hy het nie gesondig nie, sy ouers het ook nie gesondig nie, maar God moet geopenbaar word. Dis die mentaliteit wat hy gehad het, wat by my kom woning maak het. En daarom wil hy, jy moet die beste jy wees. Jy moet hom die beste kan verteenwoordig. Een goeie voorbeeld van die naaste. En hy is in die selfde hoofstuk van die barmhartige Samaritaan, in Lukas 10. Die barmhartige Samaritaan, wanneer God in ons is, en ek hier die koninkryk mentaliteit het, en ek weet wat die wil van my koning is, en ek weet waartoe hy my bemagtig het, en ek weet wat die grens is wat hy vir my opgestel het, dan kan ek mos met sy mentaliteit in die situasie instap. En hier die barmhartige Samaritaan kom, en hy vra vir die mense, hierdie barmhartige Samaritaan is iemand wat hom op sy eie woorde wou vang. Okay, Here, wie is my naaste? Want allemaal het by hierdie ou verby gestap. En hier kom 'n Samaritaan wat God nie ken nie. Nou sê hy, Here, ek wat 'n godsdienstige man is, wie is my naaste? Jou naaste is allemaal wat die genade van God nodig het, met wie jy in aanraking kom. Allemaal wat die barmhartigheid van God in sy lewe benodig, is jou naaste. Allemaal wat 'n verandering in sy lewe nodig het, allemaal vir wie die sonde gekortwiek het, en die genade en barmhartigheid van God nodig het, hy is jou naaste. Maar weet jy wat sê die woord van die Here vir my? Elkeen hardloop net vir sy eie huis. Elkeen hardloop net vir sy eie huis. Ek praat nie van ons huise daar buite, en ek praat van hier nie. Here, solank ek net, ek wil nie, Here, solank het net, ach, Here, gee, Here, laat het net met my goed gaan, Here, dit, elkeen hardloop vir sy eie huis. Maar die potentiële huis van God lê verwoes. Romeine 14 vers 17. Kom ons blaai gou 'n bietjie soen toe. Romeine 14 vers 17. Ek wil nie vanmôre jou oordeel of niks nie. Ek wil net vanmôre vir jou sê dat God wil hê jy moet weet jy sy beste verteenwoordiger kan wees, of hy wil hê dat jy moet weet, dat hy het jou alles gegee om hom te kan verteenwoordig. Is ek nou by Romeine, is ek nou by die 14 vers 17? Ja. Wat behels hierdie koninkryk? Geregtigheid? Vrede en blydskap in die Heilige Gees. En ons in hierdie gemeente weet dat geregtigheid is, dat God het my vrygemaak in Christus. God, ons verstaan dat God het my in Christus 'n kwytskeldingsbrief gegee, wat die aanklagte teen my uit die weg uitgeruim het op die kruis van Golgotha. Alle aanklagte is verwyder en God self het my onskuldig verklaar. Ons weet dit in hierdie gemeente. En ons weet dat daar vrede tussen God en sy skepper gemaak is, of sy skepping gemaak is, dat daar vrede bewerkstellig, omdat Christus namens sy skepping die sonde, of die prys vir sonde gedra het. En daar is vrede tussen God en elkeen wat in Christus Jesus gekom het. En daar is blydskap. Hy sê daar is blydskap in die geestesrealm vir die herstel van elke persoon wat gekom het. Elkeen wat na Christus toe gekom het, daar is blydskap. Hy sê selfs die engele juig wanneer iemand tot bekering kom of tot wedergeboorte gekom het. En God is bly die dag toe jy ingestap het in die koninkryk. Daar is blydskap. Maar weet jy, die kerk van die Here
pas dit nie in die samenleving toe nie. Ek wil nie iemand vry verklaar nie. Ek wil nie iemand onskuldig, ek wil mense aan hulle sonde vasbind. Mense wat geoortree het, wil ek om vashou. Ek wil nie beskuldigings uit die weg uitruim nie. Ek wil nie vrede bewerkstellig nie. Ek is nie bly saam met iemand anderste, wanneer daar omdraai in sy lewe gekom het nie. Maar die koninkryk werk so, blydskap, vrede en geregtigheid. En ek is die draers van dit. Maar weet jy, ek vind die ding wat besig is om verskriklik hand uit te ruk in die samenleving. As ek nou vat oor, kom ons praat nou maar oor die nuutste ding, die coronavirus. Kom ons praat maar oor dit. Die eerste ding wat mense praat is, dis die einde van die wêreld. Want daar sal pestsiektes wees op verskillende plekke. Die tweede ding wat hulle sê is, God straf hulle vir hulle sonde. Weet, hulle kom na die Here Jesus toe en hulle sê, Here, Pilatus het mense se bloed met sy offers gemeng. En die toring van Siloam het op mense geval en die Here sê, dink jy hulle is meer sondig as die ander mense? Ek dink nie dat God mense straf met kieme en virusse en goed vir hulle wat in Christus Jesus is nie. Want wat was dan die nut van die straf van Jesus Christus? Maar jy sien, ons wil mense oordeel, hierdie nasie. God straf hulle. En dis hoekom hierdie virus hulle pad langs gekom het. En ek wil vir jou sê, as jy na mense luister in die werksituasie, mense is verbouereerd. Hulle is verbouereerd, mense weet nie watter kant toe nie. En dan vra hy die vraag, maar wat van God? Dan sê hy, maar wat van God? God is besig om ons te straf vir ons sondes. Ek sê, maar wat van die mense wat by God uitgekom het, vir wie God nie meer straf vir sonde nie, straf God hom ook? Ek dink nie so nie, want dan is Romeine 8 mos nie die waarheid nie. Maar ek dink, dit is die situasie wat die mense buiten die grense van die koning daar gestel het en nou moet koninkryk binnen in dit instap om wat te maak? Om dit reg te stel. Hoor jy wat ek sê vanmorgen? Om dit reg te stel. Sodat die sondaar, as dit dan nou sonde is, sodat die sondaar kan agterkom, daar is genade en vrede en blydskap by God en die koninkryk. Weet, geskiedenis leer vir my, dat in die duister, donker toestande, is hulle wat geweet het hoe die koninkryk die mense wat opgestaan het. In elke wêreldding, in elke oorlog, kon jy agterkom, dit is die mense wat die koninkryk verstaan het, wat die verandering teweeg gebring het. In hierdie selfde konsentrasiekamp, wat die dames vastgevang het, was daar een vrou wat oor die mossie gepraat het. Is ek reg? En elke dag gesê, as God na die mossie kyk, hoeveel meer is jy werd as baie mossies? En dit was die ding wat hulle aangegryp het aan die vrou, en dit het hulle aan die lewe gehou. Maar dit het ook die mag van die engelse stelselmatig beginne breek. En dit is wat God wil hê, hoe die koninkryk moet werk. Ons wil mense aan hulle lot oorlaat. God straf hulle, dis die einde van die wêreld. Hulle sonde en hulle oortreding is van so aard, dat God die mens van die aarde gaan uitdelg. Wat van Jesus Christus? Wat van genade? Wat van vrede? Waar kom die barmhartigheid van die koning van die koninkryk dan vandaan? As hy gesê het, julle moet barmhartigheid bewys. Weet jy wat kom in my hart en my gees op? Die Here sê, as julle dan mense hulle sonde vergewe, is hulle vergewe. En ek sê, Here, hoe werk dit?
Luister nou wat ek sê. As ek jou gestuur het, en jy my verteenwoordig, die woord wat jy spreek is nie jou woord nie, maar is my woord. So as ek hom by genade uitgebring het, dan kan ek sy sonde vry verklaar, nietig verklaar as gevolg van die bloed van Jesus Christus. As julle mense hulle sonde vergewe, sal julle hemelse Vader julle ook vergewe. Maar ek is vergewe, en ek is binnen die koninkryk. So wat is die verwagting van die koninkryk? Om te vergewe. So wat verwag coronavirus van my? Om die storm stil te maak. Dis wat hy van my verwag. Wat verwag God van my? Om binnen die storm God te openbaar. Om coronavirus tot niet te verklaar. Maak nie saak wie hom geskep het nie. Die uitvindsel van alle goeie dinge is God. Die uitvindsel van alle slechte is die duivel reg van die begin af. Maar wie het oorwin, die slechte of die goeie? Wie moet by ons oorwin, die slechte of die goeie? So wie gaan in die storm opstaan in hierdie boot en sê, wees stil, golwe gaan lê, wind gaan lê, behalwe hy wat verstaan hoe die koninkryk werk. En dis wat die Here vir ons sê, kom ons kry 'n mentaliteit waar ek saam met jou is, nie jy alleen nie. Wanneer jy in die storm is en voor die virus staan, is dit nie jou geloof nie, dit is die geloof wat in jou is. Dis die geloof wat in jou is, wat mense gaan vrymaak en my op so'n manier gaan verteenwoordig, dat mense na my gaan beginne vra. Vergewe Here, Here help en lei ons, om te doen soos wat U sou gedoen het. Waar is die kind van God wat in die storm sê stilte? Waar is die hart van die kind van God wat wil hê dat sy broeder ook die genade van God moet ervaar? Waar is daar die passie wat die Here gesê het, gaan en verkondig hierdie evangelie aan die ganse mensdom? Waar is daai hart van God? Johannes 1 Johannes 4 vers 17, ek het dit nie daar geskryf nie, is baie agter in hierdie boek, 1 Johannes 4 vers 17. En ek het dit al 'n paar keer in hierdie gemeente gesit, as ek jou gestuur het. 1 Johannes 4 vers 17, hierin het die liefde, hierin het die liefde by ons volmaak geword, dat ons vrymoedigheid kan hê in die oordeelsdag, want soos hy is, is ons ook in hierdie wêreld. Is dit die oordeelsdag wat God oordeel oor die mens gaan uitgiet? Of is dit die oordeel wat God uitgegiet het op Christus? So ek kan vrymoedigheid hê in daardie oordeelsdag. Soos wat hy is, ek ook in hierdie wêreld kan wees. Ons wil mense aan 'n oordeel van God koppel wat nie bestaan nie. Maar mense word wel deur sy eie sonde en sy eie oortredinge geoordeel. Maar die oordeel waarvan die Bybel hierso praat, is 'n oordeel waarin ek vrymoedigheid kan hê. Ek kan vrymoedigheid in daardie oordeel hê. Ek kan met vrymoedigheid na die troon van genade gaan, omdat daardie dag van oordeel is uitgegiet op Christus Jesus. Ek in hierdie wêreld. En soos wat hy, hoe is hy in hierdie wêreld? Hoe leef hy in sy tempel? Ek wil vanmôre vir jou sê, hy sê die volheid van die godheid, die volheid van die godheid was in hom liggaamlik. En jy is volkome in hom. So hoe is hy in hierdie wêreld? Ek kan vir jou sê,
vrygemaak, sondeloos, onskuldig, vrede. Hoe is hy in hierdie wêreld? Ek het 'n skok vir jou, dit hang net af hoe die koninkryk hom voorstel. Dit hang net af hoe die verteenwoordigers van die koninkryk hierdie onskuldige, regverdige, heilige, genadige God voorstel. Maar weet jy ook die potensiaal wat sê soos ek is, is julle ook in hierdie wêreld? Hoe is hy? Genadig, barmhartigheid, maar bo alles almagtig. In staat om situasies te verander. In staat om mense se omstandighede te kan verander. In staat om 'n storm stil te maak. In staat om in te tree, maak nie saak wat die situasie is nie. Sy teenwoordigheid is van so aard, dat toe hy in die huis inkom en hulle 'n krepel het en hom net by God wil uitkrym, hulle het 'n passie om hom by God uit te kry, hulle kan hom nie by God uitkrym, toe breek hulle oop in die dak, dat hierdie ou tog net by God kan uitkom, dat Jesus hom kan aanraak. Is dit die passie van die koninkryk? Ja, dis God se passie. Maar ons moet ook daardie mentaliteit ontwikkel. Kry hom net by God uit. Kry tog net die koninkryk van God in sy lewe, dat hy dit raak sien. Ek wil hê jy moet die beste jy wees. Daarom het ek jou by jou kom woning, maar ons hoor so baie in hierdie plek dat ek is die huis. Ek is die gebou. Ek is die tempel wat opgebou word of jy soos lewende stene tot 'n woning van God in die Gees. Nou sê die Here vir my, as ek die huis is en ek by jou kom woning maak, laat my dan uit my tempel tevoorskyn kom. Laat my dan. Ek wil vanmôre vir jou vra, kom ons ontwikkel. Ek wil vir jou sê, kom ons ontwikkel 'n hart vir die koninkryk. Kom ons ontwikkel 'n mentaliteit vir die koninkryk. Hoe? Paulus sê vir Timoteus in 1 Timoteus 4 vers 7, beoefen jou in die godsaligheid. Beoefen jou dat wanneer jy met God besig is om te sê, Here, dat daardie mentaliteit van God, as ek het so mag noem, ek weet nie of ek het so mag noem nie, maar daardie siening wat God het omtrent sonde, daardie God wat in my woon, dat daardie siening en daardie mentaliteit in myne kan afsmeer. Dit is ek wil amper sê, 'n doelbewuste aksie wat ek neem om te sê, Here, laat ek barmhartigheid ontwikkel soos God se barmhartigheid is. As ek vanmôre vir jou wil sê om te vas en te bid, dan wil ek vanmôre vir jou sê, spandeer tyd met God vir dit, dat die koninkryk 'n werklikheid in ons, sodat wanneer God in sy koninkryk instap of in 'n situasie instap, dat die koninkryk van God kan manifesteer. Want soos hy is, is ons ook in hierdie wêreld. Ek wil vanmôre vir jou sê, ons as die verteenwoordigers van God, kom ons spreek my broer se omstandighede aan. Ons as verteenwoordigers van die koninkryk. Ons weet mos dat binne die siekte raam van hierdie wêreld of realm van hierdie wêreld daar nie 'n perk geplaas was vir God nie. Maak nie saak wat die siekte toestand is nie. Vir dit het God geen beperking geplaas nie. Maak nie saak wat die situasie is nie. God het daarin nie 'n beperking geplaas nie. Maak nie saak hoe groot die storm is nie. God het daarin nie 'n beperking geplaas nie. So kom ons beweeg binne die beperkings wat God daar geplaas het. En die goed wat saak maak. Ek wil tog net in elke mens se lewe, ek wil tog net liefde ervaar. Ek wil tog net ervaar word, aanvaar word.
Ek wil toch net deel van die samenleving wees. Ek wil toch net geld hee om van te leven. Elke mens het daar diezelfde behoefte. En als het my en jou behoefte is, zal het maar sy behoefte ook wees. So kan ons, als kinders van God, wat die koninkryk verteenwoordig, dan God in die situasie inbring. Ek dink so. Maar weet jy, as ons die mentaliteit nie het, om een verandering te bewerkstellig nie, kan die verandering nie plaasvind. Want het moet uit die hart van barmhartigheid uitkom. Prys die Here, beloftes geoefen in die godsaligheid. Beloftes geoefen in die godsaligheid het 'n onbeperkte vermoë. Beloftes van God beoefen in die godsaligheid het 'n onbeperkte vermoë. Dit het die vermoë om die sondaar vry te stel. Dit het die vermoë om vrede by God te bewerkstellig. Dit het die vermoë om storm stil te maak. Hart en gees geoefen in die Heilige Gees, of deur die Heilige Gees in die Koninkryk, dit is hy wat die vergifnis van God tentoonstel. Daar is geen ander wyse. Daar is geen ander wyse waar God meer heilig kan word in jou lewe, of jy God meer heiliger kan tentoonstel, of God meer heiliger kan maak nie, as die wete dat die volheid van die Godheid in hom liggaamlik was, en ek volkome in hom is, en soos wat hy is, soos ek ook in hierdie wêreld. Niks kan God meer heiliger maak as dit nie. Niks kan God meer op die toneel bring as daar die mentaliteit dat hy wat in my is, is groter as hy wat in die wêreld is. Die wil van God om die koning se wil te laat geskied. God wil dat elke persoon tot die redding kom. Die bemagtiging wat hy jou gegee het, is die bemagtiging wat hy aan homself toegeëien het op die aarde. Hoor jy wat ek sê? Die bemagtiging waarmee hy jou bemagtig het, is dieselfde wat hy homself toegeëien het toe hy op hierdie aarde was. En soos wat hy is, soos ons ook in hierdie wêreld. Ek wil vanmôre vir jou vra, omdat het een oproep eintlik van Paulus aan Timotheus is om te sê, man, beoefen jou in hierdie godsaligheid, beoefen jou. As een mens na Handelinge 10 toe gaan, en ons sien hoe dat Petrus by Cornelius uitkom, wat vir die Jood taboe was, hy mag nie by een sondaar aan huis gekom het nie, en Petrus hier die woorde uiter en sê, ek het uitgevind, en ek parafraseer nou maar, ek het uitgevind dat by God daar nie skeiding is tussen Jood en Griek. Dieselfde God wat my genadig was, is dieselfde God wat jou genadig gaan wees. En genade is vir elkeen beskikbaar. Jou genade, Cornelius, hang van my af of ek bereid was om by jou huis uit te kom. Kan ons die verhaal in die context sien? Ek dink so. Cornelius, as ek nie na God geluister het nie, toe ek op die dak was, besig om te bid nie, en die Here vir my gewys het, dat selfs die onreine diere het toegang tot die koninkryk, as ek nie gewillig was om gehoorsaam te wees aan die koninkryk nie, was jy vandag nog steeds 'n ongeredde. Die genade van God oor ons en die koninkryk mentaliteit is van so aard om te sê, skep 'n geleentheid om my te verteenwoordig. En ek gaan my verstout om te sê, toe die Here Jesus die disippels in die boot ingedwing het, dink jy hy het nie geweet daar 'n storm op die see aan die kom nie?
het geweet. Hy het geweet. Maar om hulle te laat besef, hy is God, ook van die storms. En ek wil vanmorgen vir jou sê, die beste jy, is jy wat die koninkryk uitlewe, met die mentaliteit, dat ek en my God is in die meerderheid van enige storm. Ek en my God is oorwinnaar oor koronavirus. En as ons die mentaliteit van veroordeling uit die weg ruim, is daar net opening vir versoening. Alright? En dis wat die Gees van die Here vanmôre vir ons, vir my en vir jou sê. Kom ons ontwikkel 'n mentaliteit van 'n koninkryk. En die koninkryk kan net manifesteer deur die beste jy. Amen, die beste jy. En ek het jou met alles wat ek het gehelp om die beste jy te wees. Ek gaan vra, kom ons staan net so vir 'n oomblik. Ek wil jou vra vanmôre dat jy net so vir 'n paar oomblikke jou oë sluit. En jy aan daardie mense dink, ek dink vanmôre aan 'n geweldige emosionele stukkie wat my vrou vir my geskryf het van 'n dokter in Italië wat sê dat hoe sy sien hoe dat mense elke dag doodgaan met hierdie virus. Kindertjies kom in die hospitaal, hulle gaan nie uit nie. Ou mense veral maak dit nie. Baie emosioneel en haar sy sê sussie bid vir my want ons bid vir julle ook. En hierdie virus is besig om pandemonium te saai. Die kinders van God sit met hulle hande in hulle hare want hulle weet nie wat om te doen nie. Maar ek wil vanmôre vir jou sê die oplossing lê in hierdie plek. Want hy wat in jou is is groter as corona. Maak nie of het saak of het Toyota Corona of watse corona dit ook al is nie. Dit maak nie saak nie. Hy wat in jou is is groter as dit. Weet jy, die Ebola virus was so 'n geweldige ding en 'n profeet staan op in een van die swart lande en hy sê op daardie datum sal Ebola virus nie meer die uitwerking het wat hy het nie. En dit stop op daardie datum die uitwerking. Is hy beter as God? Nee. Hy wat in jou is, is dieselfde asof hy in die wêreld is. Kom ons sluit ons oë vir 'n oomblik. Kom ons dink aan daardie paniek van daai mense. Kom ons dink vanmôre aan hulle wat genade nodig het. Hulle wat 'n woord van geloof nodig het. Hulle wat sit daar en sê, Here, ons weet nie watter kant toe nie. Dit is besig om pandemonium te saai. Here, ons grense word gesluit. Mense word buite gesluit. Mense word doodgeskiet omdat hy die virus het. Fisies doodgeskiet omdat hy die virus het. Want daar's vir die wêreld nie oplossing nie. Maar die oplossing lê vanmôre in Jesus Christus. Die oplossing lê vanmôre aan die binnekant van jou en my. En kom ons kry vanmôre daardie mentaliteit van God en ek is aan die wenkant vanmôre. En Vader, ek dank U vanmôre dat ek oor hierdie lig kan uitspreek en hierdie geestesriem kan uitspreek en vanmôre die uitwerking van daardie virus kanselleer in Jesus se naam. Ek wil vanmôre Vader elke nagevolg van daardie virus in mense se lewe wat sê hoe hy dit oor en oor ontvang en elke skoot 30% van sy lewenspotensiaal verloor. Ek kanselleer dit vanmôre in die naam van Jesus Christus. Ek kom vanmôre Here en ek roep daardie genadige bloed van God oor hierdie situasie uit. En ek dank U vanmôre Vader dat ons kan stop sit in dit in Jesus naam. En ek vanmôre kan uitroep en sê Ebola virus, ek kanselleer jou in Jesus naam en ek stel die mense vry en ek dank U Vader dat ons ook vir die mense in hierdie dorp waar ons is, Here wat gevange sit in elende en armoede, mense wat staan Here verbrand deur die son
omdat daar vir hom geen werksgeleentheid is nie, bid ek vanmôre en ek sê dankie Here dat daar die omstandighede verander word in hierdie dorp, dat daar werksgeleenthede geskep sal word. Hoe weet ek nie Here, maar U weet. En ek dank U vanmôre Vader dat daar genade en barmhartigheid van U is en ons wil vanmôre met barmhartigheid en genade U troon benader en sê Here, ons roep die genade van God uit oor hierdie dorp. Ons roep die barmhartigheid van God uit oor hierdie dorpe. Ons roep vanmôre Vader dat die sonde van die mense gekanselleer word deur die bloed van Jesus Christus. En ons dank U vanmôre Vader dat die geestesrealm op aandag staan vir hierdie gebed vanmôre in Jesus naam en mense vrys gemaak sal word. En ons gee vir al die eer daarvoor in die mooi naam van Jesus, wat die liefling van ons siel is, wat die bewerker is van geregtigheid en saligheid is, wat die prys gedra, die vloek geword het, sodat ons die seën deelagtig kan word. Ons dankie vanmôre Vader dat ek 'n oproep oor hierdie gemeente kan maak op grond van die woord en op grond van die inspraak van die Heilige Gees dat ons 'n koninkryk mentaliteit sal ontwikkel. Ons sal beoefen in 'n koninkryk mentaliteit om die koning van die koninkryk te kan verteenwoordig volgens sy wil. En ek dank U daarvoor in Jesus naam. Amen en amen.